In Johannes 13 vers 15 sê die Here Jesus vir sy disippels nadat hy hulle voete gewas het, dat hy vir hulle 'n voorbeeld gestel het en soos hy vir hulle gedoen het, moet hulle dit ook vir mekaar doen. En dan in Johannes 13 vers 35 sê die Here Jesus dat as ons mekaar liefhet, almal sal weet dat ons sy disippels is. In 'n wêreld waar alles oor jou eie eer en belange gegaan het, sê Romeine 12 vers 10 dat gelowiges hartlike broederliefde teenoor mekaar moet betoon en eerbied aan mekaar bewys. Die hartlike broederliefde is die diepste vorm van omgee familietaal. In die familie van die Vader is daar omgee en lojaliteit, liefde vir mekaar. Volgelinge van die Here Jesus moet haastig wees om mekaar lief te hê. Ons moet haastig wees om nie ons eie belange en eie eer te soek nie, maar die ander lede van die Jesus familie se belange en eer te soek. Ons moet die voorbeeld van die Here Jesus volg deur onsself in liefde vir ander te gee. As gelowiges of mense van die Jesus familie mekaar tot voorbeeld moet wees, beteken dit dat ons elkeen deur ons daaglikse lewe die ander moet help om die pad van Jesus se liefde te loop. Ons moet kies om soos Jesus die minste te wees en die ander te dien deur byvoorbeeld hul voete te was. Behandel jy die ander lede van die Jesus familie met liefde, eerbied en respek, sodat hulle wat buite die Jesus familie is, julle as volgelinge van die Here Jesus kan herken. Maak julle onderlinge liefde ander opgewonde om ook deel van die Jesus familie te wil word.